Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde van funksies en hulle inverses. Ons kyk by oefening 4 op bladsy 59 na nommer E. Ons kyk na die funksie waar die funksie gedefinieer word deur negatief die vierkantswortel van -2x. Hier is die grafiese voorstelling van hierdie funksie. Die eerste vraag wat hulle vir jou vra is hulle vra bepaal die vergelyking van g waar g die refleksie is van f in die y-as. Nou, wanneer ons werk met een refleksie in die y-as, dan moet die teken van die x-waardes verander. So as ons dan sê, g is die refleksie van f in die y-as, dan moet ons sê, g van x is dan die funksie en waar ons dan die teken van die oorspronkelijke funksie se x-e verander na minus x toe. En as ons dit in ons vergelyking gaan instel, dan kry ons negatief die vierkantswortel van minus 2 en daar waar die x gestaan het, kom 'n minus x. En dit bring ons by die vergelyking negatief die vierkantswortel van 2x. Dan vra die ou vir jou die vergelyking van h, waar h die refleksie is van f in die lyn y gelyk aan x. Nou dit is niks anders as die inverse van f nie. Dit beteken die funksie h van x is dan gelyk aan die inverse van x. En as ons die inverse van 'n funksie bepaal, dan sê ons goed die oorspronklike funksie was y gelyk aan min die vierkantswortel van min 2x. Dan om die inverse te kry, gaan ons die x en die y omruil. En nou moet ons vir y die onderwerp van die formule maak, so ons deel dwars deur met 'n negatief 1, so dis minus x is dan die wortel van minus 2y, en dan gaan ons beide kante kwadreer, so ons gaan kry x kwadraat is dan minus 2y, en om dan vir y alleen te kry, gaan ons deel met minus 2, en ons gaan sê dis gelyk aan minus 'n halwe x kwadraat, so dat ons dan sou kon sê dat die funksie h is dan die funksie wat gedefinieer word deur die vergelyking minus 'n half x kwadraat. Okay, dan is daar 'n vraag wat hulle vir jou sê, bewys dat p bepaal kan word deur twee vergelykings gelyktydig op te los. Nou, p is die snypunt van die funksie en sy inverse. En die simmetrie as die funksie en sy inverse is simmetries om die lyn y gelyk aan x. En wanneer hierdie twee mekaar sny, is dit dan ook die snypunt wat hulle het met die simmetrie as. So enige twee van die drie vergelykings kan dan gelyktydig opgelos word vir die bepaling van hierdie punt. So as ons nou daarna kyk, dat ons nou die funksie en ons het sy inverse bepaal, en daai funksie en sy inverse is dan simmetries om die lyn y gelyk aan x. So as ons die simmetrie as hier gaan insit, dan gaan dit wees y is gelyk aan x. En daarom kan ons punt P bepaal as die snypunt van hierdie twee grafieke, omdat hulle al twee ook deur die simmetrie as gaan by punt P. Net om dit dan nou mooi te stel, P is die snypunt van die twee funksies, en hulle simmetrie as, en enige twee van die drie vergelykings kan gelyktydig opgelos word vir die bepaling van hierdie punt. En dit is dan natuurlijk nou die maklikste om die een te gebruik wat hulle vir jou aangedui het. So as ons nou hier uit die onderwerp van die formule moet verander, ons moet oplos vir x, dan maal ons nou dwars deur met minus 2, dan kry ons x kwadraat is gelyk aan minus 2x, dan gaan ons x kwadraat plus 2x gelyk aan 0 kry, as ons hierdie term oorvat, ons gaan die gemene faktor x uithaal, dan kry ons x plus 2 is gelyk aan 0, dit beteken x is gelyk aan 0, of x is gelyk aan minus 2, nou as ons kyk na die twee plekke, waar die funksie en sy inverse mekaar sny, dan is een van hulle die oorsprong, en p moet dan die ander punt wees waar hulle sny, waar ons dan het, by p gaan ons dan het, die x-koordinaat is dan nou min 2, en as ons hom dan nou in die vergelyking instel, onthou ons kan hom nou in enige vergelyking, enige een van die drie gaan instel, so die heel maklikste is dan nou seker om hom daar in te stel by die vergelyking y gelyk aan x, die vergelyking van die simmetrie as, so dat ons dan kan sê p is die punt minus 2, minus 2. Kom ons duim dan ook so op die skets aan, p is die punt minus 2, minus 2. Die laaste vraagie oor hierdie
functie is dan dat je moet sê vir watter waardes van x gaan fx groter of gelijk wees aan hx. Nou, fx, waar is fx groter of gelijk aan hx? Dis waar fx bokant hx lê. Nou, hierso is hx, hierso is fx. Waar lê f bokant hx? Is dan net vir hierdie gedeeltekie. Dit beteken dus hierdie gedeelte van die grafiek, so van min oneindig af tot hierso, die x-waardes van die afdeling, is ons nou naar die x as toe gaan, dan gaan het daar wees by minus 2, en dit is groter of gelijk aan, met ander woord hierdie punt gaan ingesluit word, en ons gaan dan sê, f is groter of gelijk aan hx, daar waar x een element is van min oneindig af, tot en met die punt minus 2, waar die twee funksie, die funksie en sy inwerf dan eintlik gelijk is aan mekaar, dis die een intervalnotasie, ons kan het ook skryf as, x is kleiner of gelijk aan minus 2, en x is element van die hele getalle, jy kan enige een van die twee skryfwijzes gebruik. Goed, kom ons kyk na twee verdere voorbeelde, ons kyk nou by die konsolidasie en hersieningsoefening, en ons kyk na die funksie wat gedefinieer word, deur die vergelijking log b van x. Die eerste ding wat vir ons gevra word is, kom ons kyk hier eers waar lê die funksie, log b van x, as ons na die twee grafieke kyk, as het baie duidelijk ook dat hierdie die dalende logaritmiese funksie is, en wat die ou vir jou gee, sy gee vir jou een punt wat op die grafiek van die funksie lê. So ons gaan daar die puntse koordinate instel, die y-koordinaat is minus 3, dis gelijk aan dan die log van, ons weet nie wat is die grondtaal b nie, en hoe die getal moet wees dan x, die x-koordinaat is dan 8. Okay. So as ons nou die, in die logvergelijking gaan instel, dan is minus 3 gelijk aan log grondtaal b van 8, nou gaan ons naar die exponentvorm toe, en ons sê, dit wil sê, b tot die mag minus 3, moet dan gelijk wees aan 8. Okay. So ons kan sê, 1 op b tot die mag 3, is dan gelijk aan 8, en as ons dan die derde maswortel aan albei kante trek, dan kan ons sê 1 op b is gelijk aan 2, en dit maak dan dat b gelijk gaan wees aan 1/2. Hoe, dan vraag die ou vir jou, bepaal die inverse van hierdie funksie, nou kom ons skryf net eers gou vir fx, so fx gaan dan wees, die logaritmie, of excuse, die log van grondtaal 1/2 van x. Goed, as ons dan na die inverse van daar die funksie toe moet gaan, dan vat ons gou die gewone skryfwijse, en ons sê, die funksie is, y is gelijk aan log grondtaal 1/2 van x, om sy inverse te kry, gaan sê ons, x is gelijk aan log grondtaal 1/2 van y, en nou maak ons weer vir y die onderwerp van die formule, so ons sê 1/2 tot die mag x is gelijk aan y, en ons kan dan sê, die inverse van die funksie is dan die vergelijking 1/2 tot die mag x. Goed, hier kan ons nou weer sien, die dalende logaritmiese funksie, sy inverse is die dalende exponentiële funksie. Goed, nou vraag die ou vir jou, jy moet die koördinate gee van punt A. Goed, punt A is dan die snypunt van die funksie op die x-as, en dit weet ons nou vir die logaritmiese funksie, sowel as vir die exponentiële funksie, ken ons in die snypunt op die asse, so punt A gaan wees, die x-koordinaat is 1 en die y-koordinaat is 0, terwyl die dalende exponentiële funksie se snypunt op die y-as gaan wees, die x-koordinaat is 0 en die y-koordinaat is 1. Goed, dan is die vraag, waar is die funksie sy y-waardes groter of gelijk aan 0, die funksie f? Nou as ons nou kyk na die funksie, dan sien ons waar die y koördinate of die y-waardes groter of gelijk aan 0 is, gaan natuurlijk wees waar die grafiek bokant die x-as lê. So dit gaan wees tussen die y-as en die punt A. Let op, hy kan ook gelijk aan 0 wees, so dat ons dan sal sê, dit gaan wees vir x, een element van, onthou die logaritmiese grafiek
of die laagfunksie het die y as asymptoot. Met andere woorden, ons moet die y as uitsluit. So uitgesluit vanaf dan 0 tot en met die x-waarde van 1. A is ingesluit omdat het groter of gelijk aan 0 kan wees. Die volgende vraag, die vraag waar is die y-waardes van die inverse funksie tussen 1 en 0? Goed, so as ons kyk naar die inverse funksie, dan weet ons die y-waardes hierso is by 1, by b, en dan na die positieve deel van die x-as toe, word die y-waardes al hoe kleiner, maar hy kom nooit by 0 uit nie, want die exponentiële funksie het die x-as as asymptoot. Daarom gaan ons y-waardes skryf wat kleiner of gelijk aan 1 is vir hierdie gedeelte van die grafiek, en dit gaan dan wees daar waar x een element is van vanaf die asymptoot, waar hy, onthou dit is nou kleiner of gelijk aan 1, excuse nie die asymptoot nie, vanaf b, die snijpunt op die as, met andere woorde, van daar af waar x gelijk is aan 0, en by die punt kan ons het insluit, want as x 0 is, dan is y gelijk aan 1, so vanaf x 0 tot en met oneindigheid. Want hoe groter die x word, hoe nader kom die y-waardes aan die x-as, maar hulle kom nooit daarby uit nie. So die y-waardes gaan groter wees as 0, en dan bereik het een waarde van 1 hier, dat ons hierdie gedeelte van die x-as kan hanteer. Goed, dan vraag die of jou, waar is laag grondtalle half van x kleiner as min 3? Nou moet ons naar die funksie toe gaan, want hierdie laag grondtalle half van x, dit is die dalende logaritmische funksie, en ons is precies hierso, en ons sien dat by hierdie x-waarde daar, waar x gelijk is aan 8, van daar af word die y-waardes nog kleiner as min 3 na die rechterkant toe. So as hulle vra waar is die y-waardes van hierdie grafiek kleiner as min 3, dan moet ons sê op hierdie gedeelte van die grafiek, met ander woorde ons gaan sê vir x al die pad van x, uitgesluit daar waar x gelijk is aan 8, want daar is hy gelijk aan min 3, maar van daar af, van x gelijk aan 8 af, tot en met oneindigheid, word die y-waardes van hierdie funksie dan net al hoe kleiner. Hier vraag die ou vir jou, waar is die inverse van die grafiek groter as 8? Nou goed, nou, om dit te bepaal, moet ons nou naar die inverse funksie toe gaan, waar die exponentiële funksie is. En kom ons gaan kyk eers as ons daar punt onthou, hierdie twee grafieke is symmetries om die lijn y gelijk aan x, soos ons hierdie koordinate omring, dan kry ons by hierdie punt x is gelijk aan minus 3 en y is dan gelijk aan 8. So as hierdie ouwe vraag, waar is die inverse se y-waardes groter as 8, dan sit nou van hierdie punt af, nou tot en met by hierdie punt word die y-waardes al hoe groter met die y-waarde van 8 by hierdie punt, en as ons dan vraag waar is dit groter as 8, dan moet ons sê, van hierdie punt af daai kant toe, dis op die grafiek, met ander woorde die x-waardes gaan hierdie kant toe wees, en ons gaan dan sê, vir alle x-waardes, een element, vanaf min oneindig, tot by min 3, en min 3 gaan dan nou, omdat hulle sê groter is 8, gaan min 3 uitgesluit wees.